Hi, goeiemôre baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 5 Opstandings voor die kruis. En ons lesse vandag vir Sondag 23 Oktober is die opstanding van Moses. Ons gehelteks vir hierdie week vind ons in Johannes 11 vers 25 en vers 26. Dit lees soos volg. Jesus sê vir haar Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe in en in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Ek lees weer. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe in en in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Johannes 11 vers 25 en 26. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week se les. Heer, waar ons meer kan leer oor u woord en hierdie baie belangrike onderwerp van die opstanding. Hemelse Heer, help ons asseblief om u woord reg te verstaan. Mag u Gees ons lei wat die woord ingevee het, ook dit aan ons verduidelik. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Datsai, baie dankie dat julle saam met ons inskakel met uh die nuwe reeks uh uh um luidshittings in met die agenda van die sosiale media platforms. Maak hoor dit nogal vir ons weer moeilik om alles op datum en op tyd te te, te doen. So baie dankie vir julle geduld wat dit aanbetref. Um maar kom ons gaan sommer dadelik oor na ons les toe. Ons is by Sondag 23 Oktober die opstanding van Moses. En hulle sê in die lesie Uh, lees Johannes 9 en Lukas 9 vers 28 en tot by 36 dan vra hulle watter bewyse word in hierdie verse vir die opstanding van Moses se liggaam gevind. Nou ek wil nie ons moet eers gaan na Lukas 9 vers 28 tot 36 maar ek het nou nie tot daar gegaan ek het 29 tot 33 gevat. Ehm um, Maar um, ons sien nodig om al daai verse te lees nie. Jy kan dit gaan lees as jy wil, maar vir tydsontdaalwy het ek gevat van 29 tot en met vers 33 en dit lees. En hierdie praat van die verheerliking van Jesus op die berg. Dit sê en terwyl hy bid, het die voorkoms van sy aangesig anders geword en sy klere skitterend wit. En daar was twee manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek wat hy in Jerusalem sou volbring. En Petrus en die wat saam met hom was, was deur die slaap oorweldig. Maar toe hulle wakker word, sien hulle sy heiligheid en die twee manne wat by hom staan. En toe hulle van hom weggaan, sê Petrus vir Jesus, Meester, dit is goed dat ons hier is. Laat ons dan drie hutte maak, een vir U en vir Moses een en een vir Elia. En hy het nie geweet wat hy sê nie. Nou hiervoor vind ons in die verheerliking van Jesus op die berg dat hierdie twee manne Moses en Elia aan Jesus verskyn nou waar kom hulle vandaan waarvan Elia weet ons 2 konings 2 vers 11 en jy kan vanaf vers 1 ook lees vir konteks is waar ons lees van Elia wat opgeneem is dit sê en terwyl hulle hierdie hulle is nou Elisa wat saam met Elia was maar die Elisa het hulle ons opgevolg. So 2 Konings 2 vers 11 en terwyl hulle aldeur loop en spreek, kom daar met eens 'n een wa van vuur met perde van vuur wat skeiding tussen hulle twee maak en Elia het in die storm na die hemel opgevaar. So hier praat van Elia wat opgevaar het lewendig in die hemel. So Elia het nie dood gegaan nie. So dan baie duidelik as ons hierso lees van Hierdie Elia wat aan Jesus verskyn het, kan ons weet dit is nie 'n gees of 'n spook nie, maar dit is Elia in liggaam, want hy het in liggaam, natuurlik met 'n verheerlikte liggaam, wat ons almal gaan kry. Ehm um, ehm um, het hy aan Jesus verskyn. Maar nou wat nou van Moses? Want wat lees ons van Moses? Ons lees van Moses in Deuteronomium 34 vers 5 tot by vers 7 die volgende: Dood Moses Die knag van die Here daar gesterwe in die land Moab volgens die bevel van die Here en hy het hom in die dal in die land Moab teenoor Beth-Peor of Peor begrawe en niemand het tot vandag toe sy graf geken nie en Moses wat 120 jaar oud toe hy gesterf het sy oog was nie verswak nie en sy krag het nie vergaan nie So hier praat dit van waar die Here self vir Moses begrawe het en dit sê dat hy gesterf het 120 jaar oud. Hoe verskyn Moses dan nou hierso aan Jesus aan die verheerliking op die berg? En dit word natuurlik nou ook gebruik om te sien as jy doodgaan, gaan jy hemel toe. Anderster, hoe was Moses dan daar gewees? Maar die Here het vir ons Judas verse 9 gegee. Om vir ons duidelik te hieroor te gee. Kom ons lees dit. Maar toe Mikael, en ons het reeds in 'n vorige studie gesien dat Mikael wat beteken hy wie is soos God is. Dit is die benaming van Jesus voordat hy een van die benamings van Jesus voordat hy vlees geword het op die aarde en aard toe gekom het. So toe Mikael die aartsengel met die duiwel in woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel van laster durf uitspreek nie, maar het gesê die Here bestraf jou. Nou, hoekom was daar 'n woordestryd oor die liggaam van Moses want Moses is liggaamlik opgewek. Onthou toe Jesus opgewek is, het sy liggaam agtergebly? Nee, Jesus se liggaam is opgewek en dit gaan ook gebeur met die geredes aan die einde van die dag. Ons gaan liggaamlik opgewek word. Die grafte gaan oopgaan en so dit dan ook nog gebeur met Moses. Daarom kon Moses en Elia onhesus daarsoorts verskyn. Nou die lesie sê vir ons hierop: Skis so, <coughs> sommige Griekse kerkvaders van Alexandrië het geredeneer dat toe Moses gesterf het, daar twee Mosesse gesien was. Een lewend in 'n geestelike vorm en 'n ander een wie se liggaam dood was. Een Moses wat saam met die engele hemel toe opgevaar het, die ander een wat in die stof van die aarde begrawe is en uh, jy lees dit in uh Origin Humilities on Joshua 2.1 uh Clement of Alexandria Stromata 6.15. Um dis die naam van die geskrywe waar jy dit kry. Nou maar hierdie veronderstelling is geheel en al gegrond op die Griekse konsep, die heidense Griekse konsep van die onsterflikheid van die siel. Dit is nie wat ons in die Bybel vind nie. En daarom speel Judas 9 so 'n belangrike rol waar daar vir ons duidelik gewys is dat Moses is opgewek. En daarom het hy soos Elia in liggaam natuurlik verhef het hulle liggame aan Jesus verskyn. Dis 'n pragtige Aanhaling uit die boek Patriarge en Profete bladsy 478 en 479. Ek wil dit graag vir julle lees. Dit sê: Christus self, vergesel van die engele wat Moses begrawe het, het van die hemel neergedaal om sy slapende heilige op te wek. Vir die eerste keer sou Christus iemand uit die dode opwek, toe die forse van die lewe en sy skitterende dienaars die graf genaak, was die Satan vir sy heerskappy gevrees. Christus het hom nie verlaag om met die Satan te twis nie, maar Christus het dit alles na sy Vader verwys deur te sê: "Die Here bestraf jou," Judas 9. Die opstanding was vir ewig verseker. Die Satan was sy prooi ontneem. Die regverdige dodes sou weer leef. En hoekom het die duiwel met die Here gestry? Want hy het geglo dat hy het mag oor die dode en dit is sy dit is sy eiendom. En hoe waag die Here om totkom om hom op te wek. Maar die Here het eers met hom gestry nie, want hierdie was 'n versekering geweest dat die dode weer sou lewe. Hier is alse vers wat ek gemis het al die jare. Ek het hierdie al baie gelees. En ek weet of julle het opgetel dat toe ons dit gelees het nie. Lukas 9 vers 30 en 31 en dit is fenomenaal. Dit sê hierso: En daar was twee manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Hulle het in heerlikheid verskyn een van sy uitgang gespreek wat hy in Jeruselem sou volbring. Wat beteken hierdie waarvan het Moses en Elia gespreek van sy uitgang gespreek wat hy in Jeruselem sou volbring. Nou ek wil so graag uh, met julle al die vertalings wat ek het deel, maar dit is nou ongelukkig nie moontlik om nou al daai vertalings nie. Maar waarop dit basies neerkom is dit wat ons ook vind en die uh nuwe lewende vertaling. Ek is baie liever die nuwe lewende vertaling nie, maar daar's dinge wat hy bietjie duideliker sê wat baie keer onduidelik is in die ou vertaling. Uh maar gebruik maar die ou vertaling altyd as my blou druk. Maar hysou sê dit in Lukas 9 vers 30 en 31. Tweede twee maande Moses en Elia verskyn en met Jesus begin praat. Hulle was glansryke voorkoms. Hulle het met Jesus gepraat oor hoe hy God se plan sal volvloer deur in Jerieslep te sterf. Hoekom het hulle aan hom verskyn? Want hulle het aan Jesus verskyn om hom moed te gee. Want hier was 'n klein miniatuur voorstelling van die wederkoms. Want wanneer die Here op die wolke kom, gaan daar twee groepe mense wees wat gered is, die wat in die grafte is en die wat gaan lewe wat nog nie gesterf het nie. En hierie was die verteenwoordiging van daai groep mense geweest. Elia die mense wat gaan lewe wanneer Jesus kom, Moses, diegene wat opgewek gaan word uit die dode wanneer Jesus kom. En hier het hulle gekom om Jesus te versterk om te sê dit is hoekom u gaan sterf. Dit is hoekom u hierdie prys gaan betaal sodat ons die ewige lewe kan hê. Sodat die kinders van God die ewige lewe kan beerwe die wat gaan lewe wanneer Jesus kom en die wat opgewek gaan word. En dit is waarvoor waarvan hulle twee simbool was om Jesus te kom versterk. Nou vra die lesie ook vir ons hierso in die vraag hieronder. Moses was nie toegelaat om die aardse Kanaan binne te gaan nie. Jy lees dit in Deuteronomium 34 vers 1 tot 4. Maar was na die hemelse Kanaan geneem, natuurlik toe hy liggaamlik opgewek is. Wat leer dit ons oor hoe God mag het om te doen verbo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. En dit verwys na Efesiërs 3 vers 20 en die antwoord is in Efesiërs 3 en ek wil graag met u deel vanaf vers 14 tot by vers 21 en ek gaan ook hiermee afsluit. En dit lees soos volg. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus van wie ek van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterkte word deur sy gees in die innerlike mens sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon julle wat in die liefde gewortel en gegrond is en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is en die liefde van Christus te te ken wat die kennis oortref sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God en aan hom wat mag het om te doen verbo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid amen kom ons bid Hem ons Vader ons loof en on ons prys u groote naam aan die opstanding van die dode die regverdige dode Here is sneksmootlik deur dit wat u vir ons gedoen het hierdie gee van u seun Here Jesus daar's geen ander weg nie want net u kon vir ons sterf net u kan vir ons die ewige lewe gee in ons loof en ons, ons prys en ons dankie en ons bid Here help ons asseblief om vas te hou aan u en nie te laat gaan nie want Here sonder u kan ons niks doen nie Help ons Here asbief om staande te bly. Help ons om ons oog te hou op daai groot hoop van die môre wanneer U ons kom opwek uit die grafte vir ons nuwe liggame gaan gee en U ons gaan huis toe vat. Mag dit ons hoop wees Here in Jesus se naam. Amen. Daar is baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.